Party van die gedeeltes in die Bybel hoor ons so gereeld, ons hoor so gereeld dat mense preek daaroor en ons hoor elke keer dieselfde boodskap. Maar soms gebeur dit dat ons nie heeltemal die regte boodskap hoor nie. En ons moet bietjie kyk na die konteks van hierdie bekende gedeeltes wat ons net so aanvaar wat die boodskap is. Ons moet probeer kyk wat was die werklike konteks, die lewensomstandighede van die mense binne hierdie Bybelgedeeltes. Nou een so voorbeeld wat ek wil gebruik vandag is die voorbeeld van die mosterdsaad. Nou vriende, ek wil vir julle sê die mense met wie Jesus gepraat het was plaasmense gewees. Paulus se mense was stadsmense. Nou ek is 'n stadsjaapie. Paulus het met stadsmense gepraat. Maar Jesus se mense wat na hom geluister het wanneer hy sy gelykenisse vertel het, wanneer hy sy lering gegee het, was mense van die plaas. Mense so wanneer Jesus praat met hulle, dan gebruik hy illustrasies wat hulle sal ken en waarmee hulle bekend is. Maar die probleem nou natuurlik is stadsjaapie soos ek sukkel dan met hierdie goed, want ek moet probeer verstaan wat bedoel Jesus. Nou die mosterdsaad is een so voorbeeld waar ek as 'n stadsjaapie baie moes gaan oplees en baie moes gaan kyk. En toe ek werklik sien wat Jesus bedoel, was dit vir my een van die wonderlikste waarhede wat ek ooit in die Bybel gesien het. Hierdie kort gelykenisie het besondere waarde. Kom ons lees dit saam. Ek gaan lees uit Lukas se weergawe en dit is Lukas 13 vers 18. Jesus het gesê, "Hoe is die koninkryk van God? Waarmee kan ek dit vergelyk? Dit is soos 'n mosterdsaadjie wat iemand gevat het en in sy tuin geplant het. Dit het gegroei en 'n boom geword en die voëls het in sy takke kom nes maak." Wat probeer Jesus te sê? Hy wil ons iets vertel van die koninkryk van God, van die eienskappe van die koninkryk van God. En wat sê hy? Hy sê, dit is soos 'n man wat 'n mosterdsaadjie gevat het en in sy tuin geplant het. Hy het gaan slaap dalk en toe hy wakker word die volgende oggend, was dit 'n boom gewees, 'n groot boom waarin die voëls van die hemel nes gemaak het in sy takke. Nou vriende, julle het dalk al gehoor dat mense preek of leer oor hierdie gedeelte, dan kom hulle altyd tot die konklusie dat die koninkryk van God is iets wat baie klein is, soos 'n mosterdsaadjie, en dit groei na iets wat baie groot is, soos 'n boom. Maar vriende, ek het vir julle 'n verrassing. Dit is glad nie wat Jesus bedoel met hierdie teks nie. Ons moet eers vir 'n oomblik plaasmense word en ons moet probeer hoor wat sê hoe die plaasmense hierdie goed gehoor. Nou wat kan ons sê? Almal, baie van ons het dalk al 'n mosterdsaadjie gesien of baie van julle het al preentjies gesien daarvan of julle het dalk net gehoor. Maar 'n mosterdsaadjie is 'n baie baie klein saadjie. Maar daar is sekerlik sade wat kleiner is as die mosterdsaad. Maar die mosterdsaad, die ding wat dit indrukwekkend maak is nie die feit dat dit 'n klein saadjie is nie, maar wat word van hierdie saad? Nou vriende, daar bestaan nie 'n ding soos 'n mosterdboom nie. Jy kry nie so 'n ding nie. Jy kry nie 'n mosterdboom nie. Wanneer jy 'n mosterdsaad vat en jy plant dit in die grond, dan groei jy in 'n bossie en as hierdie nou die grond is, dan sal omtrent so hoog, omtrent so hoog soos jou knie. Daar bestaan nie 'n ding soos 'n mosterdboom nie. Dit is 'n tipe van 'n groente amper, 'n tipe van 'n krui. En dis hoekom Jesus sê die man het dit gevat en in sy tuin geplant. Dit is dalk 'n kruietuin of 'n groentetuin gewees. Ons gaan mos nie 'n boom plant in ons groentetuin nie. Hierdie man het die mosterdsaad geplant en hy het gedink hy gaan 'n mosterdbos kry. Hierdie kruiebos kry. En toe gaan slaap hy en toe hy die volgende oggend wakker word, wat het gebeur? Nie 'n mosterdbos nie, maar 'n boom. En dit was 'n groot boom. Hy sê dit het gegroei en 'n boom geword. En die voëls van die hemel het in sy takke kom nes maak. So dit was 'n groot, groot boom gewees. Vriende, sien julle iets wat Jesus vir ons probeer sê van die koninkryk van God hierso? Die koninkryk van God is nie iets wat klein is en dan iets groot word nie. Nee, die koninkryk van God is iets wat klein is en iets onmoontlik word.
Dit is die koninkryk van God. Nou verstaan ons iets van die krag van hierdie gelykenis wat Jesus vir die mense probeer sê. Die koninkryk van God is amper soos 'n Jan en die boontjie rank story. En ek wil afsluit met hierdie. Vriende, Jesus haal nie net woorde uit sy kop uit nie, maar ons sien hier sou hy die skrif goed geken. Daai vers wat sê die voëls van die hemel het nes in sy takke gemaak, is eintlik 'n indirekte skrifverwysing na Esegiël 17 vers 23. En dit is God wat hierso praat. En hy praat oor Israel. Ek plant hom hoog op die bergland van Israel, waar hy takke sal maak en saad sal skiet. Hy sal 'n pragtige seder word en in hom sal al die voëls woon. Al wat vlerke het, sal in die skaduwee van sy takke nes maak. Dit spreek van hierdie belofte wat God vir ons gee. Die koninkryk van God word die plek waar mense vrede kan kry.